Die Bybel waarsku op baie plekke oor sonde en het verskeie lyste waar verskillende sondes genoem word. Byvoorbeeld Galasiërs 5 vers 19 tot 21 en Efesiërs 5 vers 3 tot 5. Elke keer word gewaarsku dat sonde gevaarlik is, want dit staan in die pad van 'n lewe by God in die hemel. Dit vat ons weg van God af. Ons elkeen se sonde mag verskil, maar dit kom staan alles tussen ons en God. 1 Korintiërs 10 vers 31 sê dat of ons eet of drink of wat ons ook al doen, ons dit tot eer van God moet doen. Ons moet dus God se naam groot maak deur dit wat ek doen. Sonde is daardie dinge waar dit oor myself gaan en ek God nie eerste stel nie. As ek byvoorbeeld kies om slegte dinge oor iemand anders te sê, dan kies ek om die persoon af te breek en dit maak nie die naam van die Here groot nie. As ek byvoorbeeld kies om gedurig te kla oor hoe sleg dit met my gaan, vertel ek vir almal die Here kan nie vir my sorg nie en ek vertrou hom nie met my lewe en situasie nie. Die sondige dinge wat ek doen, maak die afstand tussen my en God al groter, sodat dit later vir my voel God is baie ver en nie daar vir my nie. In my eie lewe het ek lank gebid en gevra dat die Here vir my sonde moet uitwys, dat hy vir my moet help om te verstaan wat tussen ons staan en skeiding bring. Elke keer wat die Here iets in my gedagtes opgebring het, het ek dit aan hom bely en soos ek die sondes uit my verlede aan die Here bely het, het ek hom al meer in my lewe gesien. Waarom begin jy nie vir die Here vra om ook vir jou uit te wys watter sondes tussen jou en hom staan nie, en dan bely jy dit aan die Here?